kinders saambring, julle kan maar regtig kindertjies saambring, ons het 'n hele army hierso wat kinders sal. Was 'n hele structure hierso by hierdie plek nou al. Ek dink as baie meer onnies hierso as kinders op die stadion, maar hulle is ready. Hulle wag vir die storm, né? En so, okay, ons praat Huweliks Reeks nommer 3, en hierdie is wat ons vanmôre gekry het. Ja, so, wat ons net weer gekry het, die Here vir ons weer gewys het vanmôre, is dat die verwagtings moet regtig wegkom van die mens af, wat jy mee getroud is. Jou oë moet regtig op die Here kom, want dit is die enigste plek waar jy gaan regtig joy en vrede kry. As mense wat nog steeds kyk na hierdie persoon wat ek mee getroud is, en ek is baie sterk op, laasweek het ons veral daarin gegaan, to mind your own business, en to do your, om regtig te sien dat jy moet regtig self antwoord vir God, en hierdie persoon moet ook self antwoord vir God. Okay? En dan het ons gekry, you gotta do it on purpose. Kyk, ons is op 'n, die koninkryk van God is die maar pad, die nou pad, die hoë pad. Dis nie die maklike pad nie, dis nie die breë pad nie. En wanneer dit by iets kom wat jy moet in die koninkryk van God kry, gaan daar effort moet inkom. Ons het nou gesing van give me your discipline, want discipline is wat jy nodig het om iets te kan kry. As jy net wil los en niks doen nie, dan gaan niks gebeur nie. En so die Here sê dat ons moet by force vat. The kingdom of God must be taken by force. Jy sal in moet druk, jy sal moet teen hierdie maklike pad druk en sê ek gaan hierdie vat. Jy weet, as jy nie 'n spesiale aantjie vir jou man of vir jou vrou reël nie, gaan niks gebeur nie. Dit gaan net verbygaan. Jy kan iets doen en jouself stel en te sê ek gaan fight vir hierdie. Ek gaan net dit so los nie. Ek gaan dit uitpraat met jou, ek gaan dit uitsort met jou. Ek wil nie hê dat hierdie goed heeltyd gebeur in ons lewe nie. So jy sit 'n effort in, jy on purpose is wat ons gekry het. You gotta do it on purpose. Dis nie iets wat jy stel dat jy gaan doen. Soos jy vanmôre besluit dat jy gaan hiernatoe kom en jy gaan nie nou lê in jou bedjie nie. Dit is wat jy moet doen met jou huwelik ook. Ek gaan hom vat, ek gaan hom laat werk en ek soek antwoorde en ek gaan leer, ek gaan uitvind wat die aangaan. Okay? En die Here wil jou regtig speel soos 'n instrument. Ons het fluit en kerkklok gekry. En wanneer dit so is, dan wil die Here profeties deur jou werk. Onthou net wat jy gee sal jy kry. So hoe meer jy begin conform na wat God wil hê jy moet wees, gaan jy begin vir die Here 'n instrument wees wat speel in jou eie huis en 'n fragrance bring en 'n ding bring wat jy graag wil hê, verstaan? So jy gaan dit uitstraal, jy gaan dit terugkry. En daar's distractions. Die Here het vir ons gewys, daar's nie veel distractions. Jy moet kies op wat jy mediteer. Jou mind moenie net los wees nie. Daar's distractions daar buitekant. Hierdie is die wêreld. Weet, ons praat nou van Netflix se opening, jy weet, rol is Lucifer. Dit is al, jy weet, dis die hoof, jy weet, advertensie wat hulle daar sit. En dis waar ons wêreld is. Die wêreld is kokkaai, hoor, en daar's distractions daar buitekant. En ook vir die manne, jy weet, pas op waar jy ingaan, wat jy oopmaak, daar's distractions. Want die gedagte, jou brein is baie powerful, jy kan baie van die gedagte agtervolg of gaan. So ons moet heeltyd kyk na ons gedagtes, gevange neem, onder die wil van God inbring, en guard your heart, né? Guard your heart. Above all things, guard your heart. Masker, fake, jy weet, die Here sê, jy weet, jy moet 'n masker afhaal, en jy moet reël begin word. Jy moet by mekaar kom, hierdie kant en hierdie kant van jou by mekaar bring, en reël begin word. Want dan gaan die dinge begin gebeur. Wil iets self uitsorteer, hierdie is 'n groot probleem. Self-preservation, self-fix. Dis wat ek oor gebid het nou. Die Here wil hê dat jy moet surrender, jy moet vir hom gee. Wat bedoel ek? Jy moet ophou om self dit te probeer uitsorteer. Ek weet nie of julle hoor wat ek sê nie, maar daar is 'n verskil. Dat jy is 'n kind, jy moet verstaan dat God kan dinge doen wat jy nie kan doen nie. En jy moet kan terugstaan en sê ek het nou geloof in God.
Dis eintlik rebellie en ongeloof wat maak dat jy dit self wil fix. Want God sê, geef dit vir my, en jy sê, nee, ek afplat is. Ek gaan hierdie ou uitsorteer, of ek gaan hierdie meisie uitsorteer, ek gaan vir haar laat betaal, ek gaan wat ook al doen, en ek gaan self uitfigure wat aangaan. Die Here sal vir jou los dat jy eers klaar maak, en dan as jy so skit, en reg is om oor te gee, dan sal hy dit vir jou vat. Maar hy gaan jou nie forceer om hom te vertrou nie. Geloof is 'n aksie, is iets wat jy moet kies. Dit gaan nie van self kom nie. Verstaan, jy moet sê, hoor jy so, ek gaan hierdie let go en let go, cast all my care. As confusion, as pride, rebellie, en control, mense is die mekaar, dan is hy rebellie, daai ding van, jy moet verstaan, dat baie keer as jy weet, as dinge nie jou wy gaan nie, en as dinge swaar begin gaan in 'n huwelik, of in 'n verhouding, dan voel jy half, daar is 'n rede vir jou, om nou aan te jaag. Jy kan nou wegdraai van God af, omdat dit moeilik is nou, omdat hy nie, wat ook al sy deel doen volgens jou. Dis 'n deception, maar jy draai weg en jy rebelleer teen God, want nou doen jy wat God gesê het, jy moet nie doen. Byvoorbeeld, jy gaan praat met, hoe is jou man of wat ook al met mense. En nou draai jy eintlik teen God, en nou is jy besig om hy huwelik van jou te kus, jy besig om droog te maak nou hierso. En dit is eintlik nie so seer teen jou man nie, maar teen God. Die rebellie is teen God nou. Want hy sê, I've got this, jy sê, I don't think so. En jy sê, ek sal hierdie weer terugvat, en ek gaan hom nou kry, en ek gaan nou, weet, en ek gaan, of 'n man draai na pornografie toe. En hy sê, wel, weet jy wat, die vrou van my, doen dit net met my. Jy weet, sy is nie genoeg nie, sy het dit nie, en ek gaan nou maar my eie way vind. Rebellie. Dan het jy 'n probleem met God, nie meer met jou vrou nie. Verstaan? En dis het gebeur. En ek seker dis hoe die Here vir my rebellie genoem het. Want dit is eintlik nou teen God wat jy operate. En dan moet jy repent van. Sê vergewe my Here. Want al is sy nie wat sy moet wees nie, gaan ek true bly vir U. En ek gaan nie na haar kyk en laat sy my bepaal, wat my gehoorsaamheid aan God bepaal nie. Ek gaan doen wat ek moet doen. En ek weet, ek kan hierdie hanteer. Ek weet, ek kan hier deurgaan. Ek sal nie bo my vermoë versoek word nie. Jy sien, kies waarop jy mediteer. Dis wat laat jy toe om in jou gedagtes te speel? Kry daai regte om te worry is om te mediteer op wat verkeerd is, né? Om heeltyd te dink aan wat verkeerd is. Wanneer jy begin mediteer op wat reg is, op God se woord mediteer, dan gaan jy aan die plek wees van ander gedagtes. Okay? En kry 'n praise and worship op. Kry 'n power op. Want die krag nodig om gelukkig getrou te wees. Krag. Want sonder daai krag kan jy nie selfloos wees nie. Selfloosheid is waar jy wil kom in die huwelik. Dis die beste plek. It's all about you. It's not about me, it's about you. Wat kan ek vir jou doen? Hoe kan ek jou bless? Hoe kan ek jou dag veel beter maak? Daar's 'n kompetisie aan die gang van vooruit mekaar gaan om goed te wees vir mekaar. Dit is wat moet aangaan. Want alles wat dan gebeur is uit die hart uit passion uit 'n plek van ek wil uit. Né? So ek het baie gepraat van Saai ook, wat die Saai sal in my klop in my hart, mure kom af, en daar was mure om my hart gewees, die Here wys ons, die mure kom af, die hart word oop, hy is nie meer so toe nie, die hart word oop, baie pride, iemand baie pride opgetel, pride is 'n probleem, dus soos as niks wat ek verkeerd doen nie, alles is jy moet gaan regkom vir ons, hoor, gaan vertoetsen of iets, want jy is verkeerd. Jy is verkeerd, ek is reg. En wanneer jy hierdie goeders luister, moet jy ook pas op, dat jy nie luister vir jou man so goed, of luister vir jou vrou so goed nie. Want dis wat ons doen. Want ek gaan meer fokus op wat sy doen, as wat ek doen. En so ek het geweet, het jy gehoor vanmorgen, wat maak jy? Het jy gehoor, wat maak jy? Toe hy dit sê, toe weet ek is nie alleen nie. Toe weet ek, dit is jy daar. Jy kan kies om dit te doen, of jy kan kies om na jou storie te luister, jou kant. Want ek het gedink, ek gaan op 'n stadium die mans en die vrouens
die vrouens vra om uit te gaan, dat ek net met die mans praat, want as die vrouens hoor wat die mans moet doen, dan gaan hulle sê oor die chopper, jy maak het nie, man. Jy moet move vir my, want ek kan nie so werk nie. Ek het vandag gehoor wat moet jy doen. So toe bid ek al oor, toe sê die Here nee, slat al een en slat jy hom een, slat jy haar een. Pas op, maak mooi dat hulle balance, want hulle gaan anyway die series luister. So, dan gaan hulle bom maak. So, dis ek so deur die jare wat ek gestudeer het, hierdie goeders, dan word ek kwaad vir my vrou, wat ek vind uit wat stoet sy gedoen het. En so, dit is 'n probleem daai, want, maar ek het deur dit gewerk, weer terug by default, maak nie saak nie, ek staan alleen voor God. Jy sien, want jou joy en jou vrede is in die gedrag. En as jou joy dit vat, as jou vrede dit vat, die duiwel is 'n deceiver, en hy kom met 'n plan. Hoekom sal hy nou vir jou goeders bring wat nie relatief is in jou lewe nie? Hy bring vir jou 'n storie wat jou pyn, jou seer, daai knoppies is waar hy kom druk. Hy gaan nie vir jou vertel van daai en daai en daai. Hy kom hierso en hy druk jou knoppies. In die relationships is waar hy die knoppies druk. Alright? Hier is nou nog nie die boodskap nie. Dit is nou nog wat ons voor die tyd gekry het. Klavier word gespeel, profesie. Die Here wil goeie goed vir jou hê, goeie planne vir jou. Nie 'n slegte gedagte oor jou nie, maar jy moet onder daai plan inkom. Jy moet submit. Submit aan die Here en staan die duiwel en hy sal wegvlug van jou af. Dis wat die Bybel sê. Dis eers submit en dan resist. Division, wat ons ook gekry het, anger, spitefulness. So ek gaan aspris die venster oopmaak, want ek weet hoe hard sy dit. Ja. Ek het dus as 'n seentjie gehoor hoe my ma en my pa huil, skat, maak toe die venster, die kinders kry koud. My pa het karre warm gemaak nou. Ek sê, hy nou 2.500 reis. Hy kan nie onder dit nie, maar dan vrek hy. Want hy het nie meer 'n flywheel nie, want hy is afgesny. En so, daai ding gebruik het 'n punt olie op 12 km. Maak vol die olie, check die petrol. Nee, dis ons gerol het. En ons kindertjies, as my ma en my pa beklei het op die agterseat gebid. Ek dink ons het in tale gebid. Ek kan nie onthou nie, maar ons het gebid. Op die agterseat, want ons weet nie wat 'n payment gaan ons collect, soos my ma en my pa beklei het. Ja, jy weet, hy gaan nou om heel snacks nou. Want jy ken die pad nader as jy kind is, want ons het elke Saterdag aan by oom gaan kuier in Randfontein. Elke Saterdag aan, dan kom ons terug. En nader as 'n kind, weet jy waar trek ons nou. Jy voel die pad, jy gaan deur en voel jy, ons trek nou hierso, ons gaan nou vinnig, ons is nou op die highway. Dan weet jy waar jy is. Dan sien jy, okay, hier kom heel snacks nou. Weet jy waar heel snacks is? Gaan ons om my draai, 200 en iets kilometer per uur. Maar weer so vast aan die bank, anders te gly hy. Maar dis waar ek groot geword het. En my ma het gehuil by my pa dat hy 'n venster toe maak. Want as ons beklei, dan wil ons spiteful wees. Ons wil jou laat betaal. Jy moet nou vir my bietjie voel, hoe voel dit? En dit is die verkeerde hoe hy om te gaan. Hierdie is ook rebellie. Dis om te sê, wel, ek sal hom uitsort. Ek gaan hom nou laat betaal. En almal van ons weet seker van dit. Nou, jy sien engeltjies hier binnekant. Behalwe die wat julle nie kan sien. Okay, dan sê die Bybel, repent, draai weg van dit af, change your way. Sê ek gaan hierdie self-preservation, ek gaan hierdie ding los, ek gaan dit nie meer doen nie. Ek gaan nie meer hom laat betaal nie. Ek gaan nou kies om hom te laat gaan. Okay? Daar's 'n huwelik wat wil blom, daar's 'n roos wat wil blom, maar daar's te veel witchcraft of control wat maak dat hierdie blom nie kan blom nie. En ek dink dit sê maar net wat ons hier so bo gesê het. Jy is te besig en God is nie besig daar nie. Want jy is besig. Te wetties, te veel reëls, hierdie ding wat ons op mekaar sit, van wat reg en verkeerd is, en wat jy moet vir my doen, is verkeerd. Dit is te wetties. Net te veel voorwaardes en te veel stories. Jy wil in elk geval nie hê wat iemand nie vir jou wil gee. Nee, dis wat ons glo. Ek soek
wat my vrou vir my wil gee. Ek soek nie vir tantrum en wat sy moet doen nie. Passion is nie waar moet is. En as jy op die video, dan is goed as ek die papier op dit neer sê. So ek so is. Okay. So vanaand wil ek praat oor hierdie dinge, emosionele genesing ook. Maar ek het 'n paar skriffies wat ek gou wil vir julle net lees. Want God het die plan. Okay, hy het die blueprint van die huwelik. Dit is hy wat dit begin het en dit is sy wil en dit is sy manier van dinge doen. As hy dit begin het, dan weet hy wat het ons nodig om dit suksesvol te doen. So ons submit aan sy woord en ons doen wat sy woord sê. Ek het so 'n ander ding geshare op Facebook waar die vrou gesê het, die vrouens probeer mans wees deesdae. Want die wêreld besluit die vrouens het altyd gebly. En jy sien nie in die natuur dat dit leeu byfie 'n leeu mannetjie wil wees. Jy weet. En so die Here het jou gemaak met sekere behoeftes en sekere dinge wat jy kan doen vir 'n rede. En jy moet daai true nature van jou ontdek, van wat is jy eintlik? Wat het God jou gemaak om te wees? Wat is jou rol in die huwelik? En dan moet jy jou rol gaan studeer en dan moet jy daai rol van jou volg wat God gesê het jy moet wees. Want dis die beste plek vir jou om te wees. Want jy kan sien dat vrouens het 'n need vir sekuriteit. En dit is hoekom jy onder jou man moet onderwerp, is sodat hy jou laat veilig sal voel. Jy weet, die Here sê dit nie vir jou om jou fun te spoil nie. Né? En so ek weet daar's dysfunctional, daar is sulke goeders ook. Maar jy moet verstaan dat jy is eerste aan God verantwoordelik om te doen wat God sê. Hy sal dan, terwyl jy doen wat hy sê, ander goed uitsorteer wat jy nie kan uitsorteer nie. Hy het 'n manier om dinge te laat werk anders as wat jou plan is. En jy word nie net geroep om aan iemand te onderwerp wat goed is en wat reg is nie. Ek dink die Here het daar gesit sodat jy kan ook weet dat hoe weet jy wanneer iemand heeltemal reg is of heeltemal nie. Jy sal altyd nie genoeg wees. Jy sal altyd dink aan, maar dit is nie reg nie of daai is nie reg nie. Maak dit vir jou sin, want wie die gauge van wanneer is die man goed genoeg? Waar kry jy in elk geval daai persepsie? En waar kry jy daai idee dat hierdie man nie goed genoeg is nie? God is die judge. So, dis wat ek laasweek gedoen het. Laat ons onder God inkom, laat hy besluit, laat hy judge, want jy kan nie. Okay? Efesiërs 5:21 staan daar, being subject to one another out of reverence for Christ. Soos aan die Here. Wees onderworpe aan mekaar. Wees be subject to one another. Dit is belangrik om te weet, dat hierdie man is nie hierdie groot koning wat oor jou heers en hy is die baas nie. Dis 'n wêreld mindset van 'n koninkryk van God man. Die regte prentjie is 'n verlosser wat sy stoel gelos het in die hemel en vir ons kom sterf het op die kruis. Dis hoe die man moet lyk. Want die Bybel sê, so moet julle mans julle vrouens lief hê. Jy gaan jou lewe vir haar aflê. Dis die prentjie, né? So ons gaan aan mekaar onderwerp. Ons praat met mekaar. Ek het nie die finale sê nie. Eintlik het ek die finale sê, maar my vrou wil hê ek moet sê. Daar's 'n verskil. As ek domineer, vra my vrou vir my, hoor jy so ek dink dit en dit en dit. Dan sê ek, maar wat dink jy nog? Sê nog. Dan sê sy dit en dit sien ek nog. Maar dis jou keuse en ek sal onderwerp aan jou keuse. Dis hoe dit moet werk. Maar daar is nie 'n fight nie. Daar's nie 'n probleem nie. Ek sê wel, okay, as jy dit sê en dit sien, dan gaan ek hierdie keuse van my verander, want ek sien ook nou wat jy sê. Ek gaan dit nou nie meer so doen nie, ek gaan dit nou so doen. Want 'n vrou weet, meeste van die keer, meer as 'n man, van wat aangaan hoor. Want 'n vrou het 45 grade visie. Sy sien alles gelyk. Sy kan alles sien. En sy het 'n stoor van inligting ook. Ek sê altyd vir die mense, ek het Vrydag gesê, sy jou been so knyp en sy sê slek af, dan is dit 'n moontlike koei wat voor jou gaan inhardloop, maar sy sê nie van die koei nie, maar sy weet van die koei, wat sy 2 jaar terug van in 'n huisgenoot gelees het. En al wat sy vir jou sê is slek af.
En al wat die man kan sê, ek het nuwe tyres op die kar gesit, weet jy hoe vinnig kan jy die tyres ry? Hierdie goeders kan 200 om 'n draai ry. Né? Ag hulle die uitkies, ek agter in die kar gebeur, kom hulle op 200 om 'n draai. Baie beter manne vandag. Né? En so, dit is hoekom ons aan mekaar onderwerp. Wat ek gaan sê, en dan gaan sy sê, en ek het daai tipe persoonlikheid wat bounce, ek bounce iets van iemand af, heeltyd. Soos wat dink jy daarvan, ek wil nou dit doen. Want dit is hoe my samestelling werk. En dan moet Erik kan nie heeltyd back. Nee, maar jy nie gedink nie, het jy nie gesien nie, het jy nie dink nie. Dan, jy weet, net ons baie keer 'n lekker kopstampie ook. Maar hoekom nie, jy weet? Nee, maar as jy dan nou wil en jy het klaar besluit, wat maak dit dan nou saak? Doen dit. En ek het al baie keer geleer dat ek al was reg gewees toe op die einde van die dag. Maar, jy weet, mense moet aan mekaar onderwerp. Want die Here het daai hulp vir my gegee, sodat dit kan met my beter gaan. Want 'n man het net 'n tunnelvisie, hy gaan net daai ding, dis op 'n mission. Right? Okay, wives be subject to your own husbands. Hoe goed het hy own daarin gesit? Want vrouens kan baie keer meer onderworpe wees aan iemand anders se husband. Hallo? Baie stil in hierdie charismatiese kerk nou. Dus dan eerder luister wat daai man sê, voor jy luister wat jou man sê. Dis 'n probleem. As Christ is the head of the church, okay, own husbands, as a service to the Lord. For the husband is the head of the wife, and Christ is the head of the church, himself being the savior of the body. But as the church is subject to Christ, so also the wives should be subject to their husbands in everything, respecting both their position and as protector and their responsibility to God as head of the house. Now, as the afgeval. So wat nou gebeur is, ek wil vir jou sê, as jy hierso is vandag, en ek weet die is mense ook, wat sukkel, wat vrouens alleen is, wat mans van hulle rappers af is, wat mans vieslik is. 'n man kan baie vieslik word. Wat ek vir jou sê, 'n man wat seer gekry het ook, 'n man wat vol eina is, kan baie lelike dinge doen. Omdat sy fokus dan is om jou uit te hou, om jou seer te maak, kan hy baie goed wees daarmee. Want dis wat mans mee goed is met 'n mission. As dit sy mission is, sal dit vir jou baie seer maak. Maar daar is dinge wat vrouens kan doen om dit beter te maak, om dit anders te hanteer. As jy iets anders te hanteer, gaan daai persoon verander. Hoe jy mense behandel, maak 'n groot verskil. Jy trigger dalk 'n man van jou, en jy weet dit nie eers, jy druk sy knoppies. Jy sê die verkeerde goeders, en jy moet leer hoe om dit te hanteer, en hy sal dan verander. Ek dink nou, die Here herinner my aan hierdie vrou wat gesê het, dat sy gaan kerk toe, 'n man het vir haar gesê, hoor so, as jy nie 10 uur by die huis is nie, dan sal ek die deur sluit, dan gaan jy nie hier slaap nie. 10 uur moet jy in wees. Okay? En sy het dit nie gemaak nie, en hy het 10 uur die deur gesluit, en sy het op die stoep geslaap, en toe hy die deur oopmaak, was die vrou so vol van die gees, dat sy het daai man koffie gemaak, né? En hom begin bedien. En sy het die woord van God geglo, en sy het die woord van God gelewe, né? En so, daai man het op bekering gekom as gevolg van daai vrou se manier van dinge hanteer. So as jy vol van die krag van die Here is, kan jy 'n bad omdraai in 'n goed uit. Want niemand like eintlik om heeltyd te fight en heeltyd kwaad te wees nie. Dis nie hoe jy eintlik gemaak is om te lewe nie. Dis nie gemaak om heeltyd so mislik te wees nie. Niemand wil by jou wees as jy so mislik is nie. Almal is weg van jou af, hulle stoot jou weg. Almal loop 'n draai om jou. Die kinders dodge jou. So moenie dink daai persoon wat so vieslik met jou is, like dit nie. Hy haat dit. En hoe jy hom hanteer, gaan hy man verander. Jy moet net leer hoe. Okay? En baie van dit is seer, ek weet. Dis nie lekker om te verloor nie. Dis nie lekker om seer te kry nie. Maar as jy die Here vertrou, dan gaan jy begin doen wat hy sê en dan gaan jy dinge verander.
As jy kan los, dan gaan die Here hom begin verander. Efesiërs 5 vers 25. Husbands, love your wives, seek the highest good for her, and surround her with a caring, unselfish love. Jy sien, hierdie is nou die man se deel. Die Here het my lank terug lees jou versies, los haar versies. Los haar versies uit, lees jou versies. Lê jou lewe vir haar af. Liefde dink nie aan homself nie. Dis die man se vers. Just as Christ also loved the church and gave himself for her, so that he may sanctify the church, having cleansed her by the washing of the water with the word of God, so that in turn he might present the church to himself in glorious splendor, without spot or wrinkle or any such thing, but that she would be holy, set apart to God and blameless. Even so, husbands should and are morally obligated to love their own wives as being, in a sense, their own bodies. He who loves his wife, his own wife, loves himself. For no one even ever hated his own body, but instead he nourishes, protects, cherishes it. Soos jy na jou eie lyf kyk, sê die Bybel, moet jy na jou vrou kyk. Jy moet haar oppas. Jy moet haar groom, jy moet haar, as jy jou naels moet mooi maak, dan maak jy jou naels mooi. As jy jou hare moet kam, dan kam jy jou hare. Kyk na jou vrou soos jy na jouself kyk. Pas haar op en cherish haar. Maak dit vir jou belangrik. Hoe dit moet gaan, wat sy doen, waarmee sy besig. Al daai cherish jy. Verstaan jy? Okay. Probeer weer. 1 Samuel 2 vers 30. Therefore the Lord of the God of Israel declares, nou eerste gedeelte nog. But now the Lord declares, far be it from me. For those who honor me, I will honor, and those who despise me will be insignificant to me. Hy sê, die wat my eer, sal ek eer. Die wat my nie eer nie, sal ek nie eer nie. Hier is 'n groot revelation wat jy moet kry. En so in die huwelik ook, is dit eintlik, dit is God en ons verhouding. As jy my eer, as jy my wil belangrik maak vir jou, so sal ek jou wil belangrik maak vir my. As jy my eer, sal ek jou eer. Nou, dis baie makliker om iemand lief te hê wat jou lief het. Dis baie moeiliker om iemand lief te hê wat jou nie lief het nie. Verstaan? En die Here het hierdie vir ons daar gesit dat ons ook kan sê, maar eer mekaar, né? Honor mekaar. Want dit is baie makliker vir iemand om jou te honor as jy hom honor. Wat honor ek? Jou keuse, jou wil, wat ook al jy wil, is vir my belangrik. Die Here maak so met ons. En dis daaruit wat my ministry eintlik vloei. Want ek het te veel wat kan verkeerd gaan. Ek doen wat God sê, ek honor hom, ek werk vir hom, ek doen wat hy sê, want ek like wat hy like, né? Ek probeer wat hom bly maak, vir my, vir hom bly maak, en dan die dele wat ek nie kan organise of uitsorteer nie, sorteer hy vir my uit, né? En jy moet verstaan dat God, al hy het vir my eintlik gewys, dat ek my liewerste vertel, en dan kan jy beter verstaan. Ek sit met 'n koppel, in 'n counseling room, besig om te praat. Ons het 'n funksie van omtrent 350 mense. Hulle gaan in hierdie riviertjie roei, hulle gaan fietsry, hulle gaan hardloop. Al wat ons moet maak is pannekoeke en hamburgers. En ek het nie gewoond aan hierdie tipe besigheid nie. En dis 'n chaos. En ek wil net gou die koppelklas sien, tussen 8 en 9, en dan kan ek weer terugkom met die funksie en seker maak alles loop reg. Want dis die pannekoeke vir 350 mense op probeer maak. Terwyl jy eintlik buffet doen. En so, wat dan gebeur is, hierdie vroukie begin huil in die counseling room. En sy, en iemand 'n nerve raak geslaan of iets. En sy begin huil. En ek sit daar so. En die Here sê vir my, if you honor me, I will honor you. Want ek het die revelation gekry voor die counseling room.
En ek sê, okay, well, I'll honor you. Want ek verstaan, dat hy kan die 350 uitsort. Ek moet net die 2 uitsort. Ek sê, dis 'n goeie wiskunde vir my, ek ruil nou. Want ek ook alles is die Here se probleem. En ek is daar so, en ek is bezig met die kappel. En daar het ek hierdie revelation gekry. If you honor me, I will honor you. En as ek kom doen ek ook wat ek doen, sodat ek kan weet, God is besig met goed wat ek nie kan doen nie. Ek doen goed wat ek kan, hy doen goed wat ek nie kan nie. Dis hoe dit werk. En maar in die huwelik ook, is dit baie makliker. As die Here dit so sien, dan moet ons dit ook so sien. Dat hoe meer jy hierdie persoon gaan eer wat jy mee getroud is, hoe meer gaan hy jou eer. Dit is jy eerste, hoor. Moenie nou weer dink aan, ja, jy sien, hier is hy ding nou weer. Hierdie varkie, nou, hy vat net, en hy vat net, en hy vat net. Omdat wat ek laas het gesê, soos vir die Here, want jy moet doodgaan vir self, voordat jy hierdie reg kry. En die Here is ook so, dat hy vat alles wat jy vir hom gee, uit jou hart uit as 'n geskenk. Hy sê so, ag man, jy is altyd flou, jy is altyd daar, nou wat nou, dan wil jy seker nou, kruip hier by my. Nee, hy vat dit, soos 'n blessing, uit jou hart uit. Wat ook al jy uit jou hart uit doen, nou. So ek wil bietjie ook net oor emosionele genesing praat vandag. Want die probleem wat ons rarig het, en dis hoekom ons koppels help, vat ons hulle eintlik eers in vir gebed. Pluk die motortjie, haal die het af, drop die sand, check alles. Want dit is waar het begin. Die triggers, hoe jy my laat voel. Hoe jy my laat voel. Jy moet verstaan van onderbewussyn, jy moet verstaan dat jy het 'n autopilot wat hardloop. En jou opvoeding is jy geprogrammeer om sekere dinge, sekere maniere te kan hanteer. En ons het mans en vrouens gesien toe ons groot geword het. En ons het huwelike gesien. En ons is jarelang blootgestel aan 'n sekere manier van dinge doen. En wanneer jy so geprogrammeer word, gaan jy sukkel om anders te dink vir 'n lang tyd. En dis hoekom die Bybel ook sê in Romeine 12 dat ons moet vernuwe word in ons gedagtes. Wat autopilot. Hulle reken tot 50% van die dag is jy besig om te hardloop in autopilot. Dis daai deel van jou wat nie dink voor jy iets doen nie. Dis daai deel van jou wat outomaties hardloop. Jou autopilot. So jy moet daai verstaan, jou onderbewussyn. Dit is die bewustelose deel van jou. Sien jy, die persoon is bewusteloos, hy is nie bewus van wat aangaan nie. En wanneer ek getrigger word, dan gaan ek in die onbewuste deel van my in. Onbewus van wat nou om my aangaan, onbewus van wat ek nou sien of hoor. In my onderbewusheid, so jy kry hierdie narrow vision, jy kry nou hierdie tunnel vision van 'n ding, wat jy is jou persepsie nou. Dat jy het nou een of ander checker hier, so wat 'n alarmpie wat skree, piep, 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 rooi liggie, hierdie is wat nou gebeur hier so. Hierdie persoon bedoel dit nie eers nie, maar jy ervaar dat hierdie is nou daai tyd nou. Daai ding wat ek so haat, is nou besig om hier so te gebeur. Hierdie varkie druk nou my knoppies. Maar hierdie alles weet jy nie eers nie. In 'n breekdeel van 'n sekonde is daai trigger getrigger. En nou respond jy met wat ook al jy gestel het, dat jy gaan respond. Jy gaan hom nou laat weet dat hy maak jou seer. Jy gaan hom nou terugkry op wat ook al jy gestel het. Jy sal nie weer geboelie word nie. Jy is besig om nou daai file in 'n breekdeel van 'n sekonde uithaal en nou gaan hy betaal. Nou. En so hierdie ding is so groot dat ek kan dit nie vir julle in so 'n sessie so sien nie. Want daar is so groot range. Meeste van ons het in abuse groot geword, né? Vriende parents in die huis gesien, voor ons nog van aliens gehoor het, en wat gebeur het is, ons is uit beheer uit baie kere gevoel. Baie keer gevoel dat ons word getraumatiseer. Jy weet nie as wat trauma is nie, maar jy het dit gehad. Jy is getraumatiseer, en jy is bang om uit beheer uit te wees. En hier is 'n groot area, hierdie control ding. Want dit is wanneer jy nie kan let go en let God nie. En dit is wanneer jy rarig probeer om jouself te help. So jy gaan hierdie man van jou nou reg kry. Jy gaan hierdie situasie nou hanteer. En dan begin jou man, en omdat die Here ook wil hê, jy moet teruggaan na jou kindstyd toe,
na die plek toe waar jy nie omgee oor goeders soos worry nie, is daar 'n battle eintlik tussen jou en God. Né? En ons in hierdie kerk weet van die Jezebel gees, die Agab gees, al daai goeders het ons, ek het 'n reeks al daaroor gedoen. Maar ek weet dat hierdie persoon se integrasie met daai gees is die probleem. Jy kan nie net sê uit Jezebel spirit. Jezebel spirit is ingeweef in die persoon se onderbewussyn, in die persoon se siel in. Dit is deel van die persoon. Dit is die natuur van daai persoon. Hy sukkel met dit. Want hulle kan dit nie los nie, want as ek dit los, wat dan? Dan gaan ek weer daai pyn kry wat ek gevoel het, toe ek so uit die Here uit was. Ek gaan weer daai voel, en ek wil dit nie weer voel nie. So ek gaan liewerste dan my settings reg kry, dat ek gaan 'n bietjie los vir die Here, maar hierdie ander deel gaan ek nie los nie. Ek gaan probeer om self te preserve. En omdat jy in 'n gewoonte geval het, ook loop jy in 'n sloot. En nou sê ons aan jy moenie dit doen nie, dan okay, ek gaan dit nie doen nie, en dan woep weer terug in die sloot. En so jy moet 'n hele gewoonte verandering deurgaan om te begin release en te sê, Here, ek los dit vir U, ek vergewe hom. Dis waar vergifnis baie belangrik is. En so weer eens, dis ook 'n reeks. Vergifnis is 'n reeks, maar ek gaan vir jou net in 'n nutshell sê dat as jy nie let go nie, dan hou jy dit. As jy nie die kwaad laat gaan nie, dan bly dit by jou. Dis die hele probleem. En ons vergewe te laat, ons vat te lank om te vergewe. Want die Bybel sê, as jy offended raak, moet jy vergewe. En dit is my 'n groot eye-opener wat ek geleer het baie jare terug. Net offended, net soos aanstoot geneem. Net aanstoot, het iemand of jou iets gesê, dan voel jy, hey, precies man. Nou, daai moet jy vergewe. Dan moet jy ook al gaan neerleg, al my hande van die vrou, sê ek jou af. Hoekom sê ek dit, want daar is 2 dele van vergifnis. Die keuse eerste, ek submit aan God, ek gaan kies om te vergewe, ek voel dit nie nou nie, maar ek weet al, dat as ek dit doen, gaan ek beter voel. Ek weet al, ek wil nie die kwaad hou nie. Ek weet al, ek gaan nie die gif drink en hoop hy vrek of sy vrek daarvan nie. Want, jy is die varkie wat die ergste af is. Glo my, ek het al 3 dae en 3 nagte, wat ook al, gesit en my bek opgeblaas vir Erika, en dan moet sy nou betaal. Nou, want jy ignore, flat, en jy laat al betaal. Maar jy moet die storie ophou, die storie om hom vol te hou. Jy weet, en dan het ek hierdie ander probleem gehad, dat ek spiral in 'n depressie in af. Ek word nog stiller, en nog stiller, en nog stiller. En nog stiller, dat ek die kante nie meer van hierdie gat kry. Want een van my defense mechanismes wat ek gebou het as 'n kind, is om stil te bly. Want dis wanneer daar nie moeilikheid is nie. As jy praat, is daar moeilikheid. Want jou pa vat wat jy praat en hy draai alles om, en as jy in die moeilikheid, maar jy was nie in die moeilikheid nie. So, wat is die boodskap? Shut up. As konfrontasie kom, bly stil, onttrek. Slaap dekking, verstaan jy, is bomme nou. En so, dit is iets wat ek moes rarig fight, want dit is 'n default setting. Dis jou autopilot daar wat die probleem is. Dat jy voel, jy kry so 'n paar syne, en jy sien jy dis sulke tyd, switch off systems, gaan in jou gat in, beweeg weg, hier kom pyle, ons gaan uit die pad uitkom hierso. En hierdie ene pouk, en dan word jou vrou al hoe leliker en leliker en leliker, want jy praat nie. En 'n vrou gaan vir jou pouk tot jy praat. Wat fout met jou? Wat fout met jou? Wat gaan nou aan? Jesus, vieslik, weet jy. Nou is alles verkeerd, verstaan. Nou gaan bid jy en jy connect nie met die Here nie. Dit voel of jy dish uitgeplak is. Nou, jy het nie signal nie. Die Here het my maar jare geleer, nou jy is nou 2, dis nie 1 nie, en dis hoekom gaan terug, word 1 vir my, en dan kom jy terug en bid jy weer. Okay. Want as jy nie in vrede met jou vrou kan saamlewe nie, dan sal jy gebede nie verhoor word nie. Dis wat ek bedoel het. Julle moet aan dieselfde kant bly.
So dis vir jou hierdie seën is nie vir haar nie, is vir jou wat ek dit sê. So ek het al gegaan, julle verstaan nie. Ek het probeer inkom in die presence in van die Here. Dit werk nie. Solank soos ek in daai gat of bitterheid of kwaad bly, kan ek nie in nie. Die Here sê, kom fix dit. En ek kom die presence van die Here. Ek ervaar die presence van die Here. En ek lewe op die presence van die Here. Dis waar my power is. Dis waar ek kan, dis al wat my keer, dat ek nie van my kop afgaan. Dis toch nie. En dat jy dit ook nodig, by the way, om te survive in hierdie wêreld, al sy vrae en al sy goeders wat kom. Nee? So vergifnis, die eerste deel is 'n keuse. Dis 'n jy onderwerp jou aan God. En jy sê, ek kies om te let go. Ek gaan hierdie persoon nou voor God se troon sit. En ek dink daar kop raas, maar u moet check asseblief. Maar ek let it go nou. En jy sal vir my 'n report stuur en sê, Jaco, dit werk. Want in 10 minute later, 20 minute later, wat ook al, voel jy die kwaad is weg. Jy sal weet waarvan ek praat, as jy die presence van God verstaan. As jy voel, is ligter, is nie meer so seer nie, is nie meer eina nie. Die Here het dit gevat. Maar die incident en die kwaad is aan mekaar vas. Die incident en die kwaad is aan mekaar vas. Jy kan nie hulle skei nie. Dis hoekom ons nou nog teruggaan en jou pa gaan vergewe. Wat vir jou 40 jaar terug seer gemaak. Want die seer is nog in jou hart as gevolg van jy wat nie vergewe het nie. En wie wat as jy 5 of 6 of 10 jaar oud is, weet om te vergewe. Jy wil net survive. Dis al wat jy nou doen. Jy vermy dit net en jy kom net uit die seer uit en jy stel jouself. Jy weet, en jou beeld word geaffekteer deur hierdie persoon wat vir jou verkeerde inligting stuur. Jy is heeltyd verkeerd. Dan kyk jy so, as jy nie reg is met God nie, dan is jy verkeerd. En as jy nie reg is met God nie, dan weet jy dit. En alles om jou gaan verkeerd wees. Jy gaan boodskappe stuur vir jou kinders, almal gaan voel hulle maak dit nie. Want jy maak dit nie. Want 'n seer mens maak ander mense seer. En ons het die meeste van ons het in soeke huise groot geword. Dis mense wat nie weet waar is die pad nie, hulle weet nie wat gaan aan nie, hulle maak jou seer. En hulle programmeer jou. En jy moet gaan probeer om te recover en te probeer om te equalize wat hulle gedoen het. En baie mense stel hulle self om hard te wees. Ek kan vir baie voorbeelde, ons het baie mense wat ons bedien, maar daar is baie voorbeelde van mense hoe hulle self gestel het in hierdie tye wat hulle groot geword het, om hard te wees, of wat ook al. Jy kry 2 kinders in dieselfde huis, hulle het nie een dieselfde gestel nie. En dan of jy 'n fight of 'n flight personality het. En hang af, die ene voel nie die pyn soos die ander die pyn voel nie. 2 mense in dieselfde huis. En die ene is stikkend en die ander is soos, wat het gebeur? Wat is verkeerd? So ek kan nie eens jy sê dit is jy nie, maar jy weet as dit jy is. En jy het jouself gestel om hard te wees en nie meer iemand toe te laat in jou hart in nie. Jy het jou rejection so baie ervaar, dat jy wil nie meer seer kry nie. Jy het jouself gestel om mense uit te hou uit jou hart uit. Of jou beeld is so opgeding is, dat jy weet nie, wie is jy nie. So as hulle rook, dan wil jy rook, want ons gaan nou rook, want ons rook hier so. En as ek met daarvan praat, ek was stout vir aandag. Stout en snaaks vir aandag. Nou, maar as jy Holly die fans raak, dan weet ek nie wie dit gedoen nie. Dit het my gevra, dat ek nie kan sê, dit was ek nie. Nou, maar nou is alles stikkend, en nou wil die hoof weet, wie die bicycle so gebreek. Nou, almal weet wie dit gebreek. Maar ek kan nie sê nie, want ek kan nie die music face van wat ek, die ego wat ek opgehou het, en die aandag wat ek gehad het, en die informasie, of die prys, of die audience, wat ek wil voel, wat het 'n prys gehad. En dis hoekom, as jy jou kinders groot maak, en hulle weet wie hulle is,
en hulle word reg groot en hulle het 'n prentjie van hulle self wat God wil hê hulle moet sien, dat hy hoofdaanvol is, dat hy spesiaal is. Moenie een kind dieselfde as ander kind behandel nie, want hulle is nie dieselfde nie. Hulle is nie dieselfde en regtig, hulle is nie dieselfde nie. As jy een goed doen in die skool en die ander doen nie so goed in die skool nie, pas op dat jy nie vergelyk nie. En vir die kind sê jy is stadig, jy is vinnig, want kinders ervaar daai as regtig pyn hoor, dat my pa vir daai ene liewer is as vir die ene. Jy moet verstaan dat hy kan sy beste gedoen het, dan is dit vir God genoeg en is vir jou as ouers veronderstel om genoeg te wees. Maak hulle so groot en hulle sal leiers in die skool word. Ek kan nie verstaan dat my kinders wil skool toe gaan. Dit was vir my 'n verskriklike erg ding, want ek het skool so gehaat. Want jy sien, as iemand vir jou sê kom hierso, jy kom hierso. En jy het nie goed gehad dat ek nie groot geword het, dan staan jou hare in jou nek op. Nee, ek moet hier uit. Ek wil nie hier wees nie. Ek wil hier uit. Bank sommer uit klas. Gaan nie weer so doen nie. Nee? Vir my, al die lig wat op jou gesit word, alles vermy dit. En probeer jouself preserve. En jou beeld is so opgemes van jouself. En so dit is wat ons eintlik wil doen as 'n koppel sukkel in 'n huwelik, dan sê ons kom in, dat ons eers kyk wat se program hardloop jy. Wat is jou default settings? Wat is jou prentjie van 'n man? Wat klaar in jou geprogrammeer is? Wat sien jy? Want jy sien, baie van ons het ons pa of ons ma se gesig oor ons man gesit. En wanneer ons na ons man kyk, dan sien ons pa. En ons kan nie verby daai beeld kom nie. Want jy weet net, hy gaan dit ook doen. Jy weet net, hy gaan een van die dae my drop. Jy weet net, want mans doen dit. My Here, my pa het dit gedoen. Wie maak jou so special dat jy dit nie sal doen? Jy sien, en nou hoekom is jy nog vas? Jy het nie vergewe nie. Jy het net aangegaan met jou lewe, jy het nie gaan losmaak nie, jy het nie na 'n chapter gaan toemaak nie, en nou sit ons hier so met eintlik 'n persepsie wat jy het van 'n man, wat nie regtig die man is nie. Ons het nou nog 'n huwelik verloor, ek hoop hulle gaan terugkom. Maar hulle was te ver. Hulle het klaar te veel gesê, klaar te veel seer gemaak. Albei, die frekwensies al. In elk geval, te veel gesê, te veel gedoen, en hierdie ou is net verskriklik jaloers gewees, verskriklik. En sy kon dit net nie meer vat nie. 2 klein kindertjies. Sy wil nie meer nie. Dit klaar self gestel, sy wil dit nie meer nie. En dit is baie hartseer, want nou is daar 11, 15 jaar van haar persoon se lewe weg. Jy moet nou weer 'n nuwe pad gaan probeer uitkap iewerste. Met hierdie pyn wat jy nou het, wat jy seer gekry het, moet jy nou gaan en weer hoop skep vir 'n toekoms. Meeste van die mense wat so seer gekry het, hulle wil nie weer trou nie. Hulle is in en uit relationships uit. En dis hoekom moet jy fight vir jou huwelik, want dit is wat jou wag aan die ander kant, daar waar jy dink die groen gras is hel. Dis wanneer hulle vir jou 9:30 sê, hoor jy, so ons gaan nou slaap, jy moet ry, hoor. Want jy is single, jy het pas nie, jy het nie 'n huis nie. Jy het nie 'n doel nie, jy het nie 'n plek om na huis toe te gaan nie, maar daar is niks nie. Dis wat die duiwel nie vir jou vertel as hy vir jou sê, skyn. Jy het nie 'n plek nie. En so, jy fight vir jou huwelik met alles wat jy het. En jy gaan hom op 'n plek sit waar hy prioriteit is in jou lewe, sodat jy kan begin fruits kry. Want wat jy water gee sal groei. Daar waar jy aandag gee, sal dit verander. As jy on purpose besluit, ek gaan nie hier settle vir hierdie nie. Ek gaan doen wat ek kan doen en moet doen om hierdie te verander. En as ek vat dat ek moet deur 'n proses gaan, dat ek mense gaan vergewe in my lewe en gaan uithaal wat seer is, dan doen ek dit. Want ek is moeg vir die results wat oor dit kom. Ons beklei die hele tyd. Ek kan dit nie hanteer nie. Dis waar jy moet kom. Ek soek dit nie meer nie. So ek gaan so met my begin. Ek wou nie as die chopper nie kom nie, ek gaan met my begin. Want ek het baie issues. Dis waar jy moet kom. Ek het baie foute. Ek is nie perfek nie. En miskien net iets wat jy doen, maak daai man of vrou, wat sy doen, Het jy al lang gedink? So, ek het al geprobeer.
as jy nou gaan groceries koop, as jy mislik is met daai meisie daar by die tol, sy gaan mislik met jou wees. Hulle sukkel ook om lekker te werk. Jy weet, as jy daar kom en jy sê van, hallo, gaan met jou, en so aan. En ek het al geleer oor die jare dat die een wat jy mee saam geglimlag het en gelag het, is die een wat jy onthou, dis weer. Jy kan haar gesig onthou omdat jy saam met haar gelag het. How are you? Okay, hoe gaan dit? Ja, yes. En treat haar met respek of eer, en dis wat Bybel sê, onderwerp aan mekaar. Geef haar die respek wat sy toekom, en jy sal sien hoe blommetjie word daai dingetjie daarso. Maar as jy vieslik is, moet jy nie vir mooi terug verwag nie. En baie vrouens sukkel met hierdie storie met die mans, met jou tik op werk. Wat moet ek nou vir jou lief wees? Moet ek jou nou bless? Hoe kan ek sulke ding bless? Vieslik. Maar jy is die hele dag mislik met my. En nou, en het is goed om te praat, maar pas op, dat jy nie verloor, dat ons is hierso twee wat aan dieselfde kant moet sit nie. Want ons beklei nie oor iets nie. Ons moet aan dieselfde kant kom en dit kyk wat op die tafel staan. Anders kan jy nie sien wat die persoon bedoel nie. So ons moet daai hou van ek is in hierdie en ek fight vir hierdie. Alright? So ons moet die program nog gaan uitsorteer julle. En by the way, dit is nie 'n quick fix nie hoor. Die Here kan nie alles uit jou uithaal op een slag nie. Want as hy alles uit jou uithaal, dan staan 50% van jy weg. Dis jou program daai. Jy sien sielkinders sal vir jou sê ja, maar dit is maar hoe jou karakter nou is. Sielkinde aanvaar, jy het dit geword wat jy nou is. Dis 'n probleem. Want jy moet conform na God toe. Jy moet getransfer word om soos te word wat God wil hê. Jy kan nie net is wat jy is nie. Jy weet, as dit nie van die Bybel oplaan nie, sien, sielkinde het nie Bybel nie. Ons wil na die Bybel toe translate en na daai plek toe gaan wat God, daai is my settings. Daai wil my default settings word, dat ek is hoof daai en vol. Dit maak nie saak wat jy sê, ek weet dat ek is loved. God het my gemaak te sê, dit is goed. Hy is lief vir my. Maak nie saak wat jy sê nie. En dit is waar jy daar is, baie met jou nuwe default settings word. En ons wel baie mense aan mee, en prys die Here, maar waar ons sukkel is, waar die persoon sukkel om te los, en te let go, en te let God. Dis die fight. En ek het nou nog aan gedink, jy weet, Jaco het gefight met die Here, reg deur die nag. En die engel van die Here het aan sy heup geraak. En hy het ek dink vir die res van sy lewe in daai heup geloop. Om jou te remind, wie is God en wie is nie God nie. Pas op as jy met God fight, jy gaan short kom. Okay? Jy gaan nie wen nie. God is God en jy is nie. En so let go en let God. By stubbornness moet jy los. By stubbornness gaan jou kos. En soos hy ken die pad en jy dink jy ken die pad. Okay. Hoor iemand my hier so, hierdie charismatiese kerk of baie spesifiek. Nee? So die spesifieke goeders julle, en ek dink ek gaan vir jou vra of ek 'n bietjie kan kampie, so want hierso is belangrik, want een van julle sal dalk sê, dis ek, wat ook al. Nee? En die seksuele abuse ook, en goeders wat ons deurgegaan het. Soos ek julle gesê het my neefie my gemolesteer toe ek klein was. Ek was vroeg ook blootgestel aan pornografie en my sussie se een vriend het my gekry om hy het kom kuier en dan kry hy my om mense af te kyk en hulle aantrek en so. Weet, ek was 'n klein snoekie, so klein snoekie. Nou as jy so begin, dan is jy moeilijker, jy sal klaar opgestel vir 'n groot probleem. Want jy word aangesit op 'n area wat jy nie moes eers aangesit gewees het. Maar ek dink in elk geval, in die 70s, jy weet, was dit langer gevat, maar ek dink nou gebeur dit in elk geval in die skole, met die smartphones en die goeders, weet ek nie hoe lang van 'n kind nie weet nie. En hoe lang vat dit nie, maar
dit is hoekom 'n mens moet vooruit gaan en hierdie dinge verstaan en weet wat gaan nie aan. Die ouers moet gekoop word om my kindertjies reg te leer, van kleins af te vertel, dis wat hier gebeur, dis wat hier gebeur, daar is sulke dinge en daar is sulke dinge, pas op daarvoor, voordat hy dit by die kinders leer, né? En so, wanneer jy so begin, dan het jy al klaar die verkeerde idee, en jy het al klaar 'n pakkie gekry, soos die geestelike wêreld, daar's oopgegaan, goed het ingekom, wat nie moes gewees het nie. En dit is wat ons heeltyd mee met mense deel ook, is die seksuele sondes en die jy weet die perverse geeste wat bly, die lust wat daar is, die fornication, adultery, al die spirits is in 'n mindjie, kom saam. As jy gemolesteer was of sulke goed deurgegaan het, dan kry jy die mindjie. En soos jy sê, heeltemal ingestel op al hierdie goeders, soos pornografie en al goeders is baie real en goed wat jy voor oop is. Jy is connected, verstaan jy? En wanneer 'n mens dan getroud raak, dan moet jy, of wanneer jy wil trou, of voorberei op 'n trou, want ek weet dis mense wat nog wil trou, dan moet jy jou reinig, jy moet jou skoon kry van hierdie goeders af. Want hierdie goed is blessing blockers. Die goeders hou die duiwel in jou bed. Okay? En die Here wil hy bed skoon maak. Hy wil hê jy moet rein wees. En die Here wil jou voorberei ook as jy nog nie getroud is nie, sodat die man kan kom. Want baie keer is hy so erg dat as hy nou vir jou vrou stuur of jou man stuur, sal jy al verwoes. Hy wil jou eers fix sodat hy die vrou kan stuur of die man kan stuur. Ons het nou nog iemand help. Toe wys die Here vir ons, as daai man moes nou kom, sal jy vir hom wegjaag, want sy het control issues, met allerlei issues. En ons het geweet dat die Here wil dit so gedoen het, dat sy eers gesond moet word, en let go hierson, verstaan? So, ons moet daai goeders gaan soek in jou lewe, en waar jy dit ook gedoen het, moet ons dit bely, en moet ons dit uitkry, sodat jy kan skoon kom, dat jy kan en opgelaai word ook, dat daar ook kan blessing in jou intimiteit kom, né? Mense soek blessing oralste in die huwelik, en die ding moet reg loop, en lust is 'n probleem, want lust is selfsugtig. Lust dink nie aan die ander persoon, lust dink net aan homself, en selfsugtigheid maak die huwelik dood. So as jy al klaar gepreset is vir lust, dan gaan jy sukkel met intimiteit. Want lust het ook 'n idee in 'n prentjie, in 'n iets wat hy volg vir jou sekslewe. Jy is besig om te probeer, jy het verwagtings, jy is opgeset om goeders te soek, en hierdie vrou van jou gaan dit net nooit maak nie, want jy is besig om haar te vergelyk met alles wat jy al gehad het, in jou lewe gesien het, en in jou mind is, soos met daai klomp pluks kom uit jou brein uit, en sê, ons wil nie meer hierdie, ons soek reinheid, ons soek God se wil vir hierdie huwelik, ons soek die blessing hierso, ons soek elke duiwel wat nog hier binne rondhardloop, uit in die naam van Jesus. Want ons soek die blessing, en God wil hê met die blessing, God wil hê met die reël hê, God wil hê dit moet goed gaan ook in jou intimiteit, area van die huwelik. Want anders het ons 'n probleem, daar's baie huwelike wat dit nie maak nie as gevolg van intimiteit issues. En daar's baie ouens wat hulle vrouens gelos het, net omdat hulle dink, hulle vrou is nie op standaard nie. Want sy standaard wat hy in sy kop het, is van die duiwel af. Pornografie, die mense raak nie eers aan mekaar as hulle seks het nie. Daar is glad nie intimiteit nie. Want hoekom nie, want anders kan die video dit nie afneem nie. Anders is daar niks om te film nie, okay? En so, jy moet verstaan dat hierdie is nie, en die meeste van die ouens wat in dit is, jy kry nie genoeg nie, okay? Dit is soos 'n koppie wat nie kan vol word nie. Daar is nie 'n einde vir dit nie. Dit gaan nooit gebeur dat jy ver genoeg is, dat jy happy is. Dit is nie moontlik nie, want dit is the spirit of lust. Dis hoekom God wil nie hê dit moet werk nie. God is jaloerse God, want jou God is nou lust of seks of
orgasme, wat ook al dit is. En dit is 'n probleem vir God. Hy soek nie daai nie. Daar's 'n kompetisie hier. So, jy sê jy dien my man nou hier, so jy 'n ander dingetjie wat jy voorbuig. Né? Hoe buig jy voor last? Selfsugtigheid. Jy kan nie selfloos wees nie. Jy kan nie nee vat nie. Was 'n movie se fight as nee gebeur. Né? As jy wil weet wat is in iemand, sê vir hom nee. Dan kom dit uit. Jy is selfsugtig. Nee, ek dink jy is selfsugtig. Nee, jy is selfsugtig. En so hierdie goeders is ook natuurlik ook baie vir 'n vrou visible, né? Vrouens kan dit maklik optel. Ja, jy was vieslik en nou sien nice. Wat gaan nou met jou aan? Hè? Buffalo en nou beautiful. Waar kom jy vandaan? Hè? Hoe kan jy so change so vinnig? En dis waar. En die mens kan nie wat teen stry nie. Dit is hoe dit is. En so, ja, daai goeders moet ons fix. En daai prentjies moet ons uitkry. Ek het 'n workshop groot geword, of nie groot geword, ek het 'n workshop gewerk 12 jaar. Waar ons toebroodjies geëet het terwyl ons pornografie kyk. Want daar's nie 'n vrou in 'n workshop nie. Vrouens werk nie in die workshop nie. Is net so nou en dan 'n dametjie wat die tips kom rep, né? En almal kyk net vir haar. Arme vrou. Maar dan is die vrouens nie. En jy gaan donker in die oggend in en jy gaan donker in die aand in die winter uit die workshop uit, 6 tot 6. En manne se idee is, ag weet jy wat, God het alles gemaak. Geniet dit. Né? Dis die skepping. Dis hulle mindset. Kyk op die menu, eet by die huis. Jy sal so opgewerk as by die huis kom. As nie 'n manier wat jy vrou kan bykom waar jy is nie, maar jy is soos op 'n trip. Né? En dis 'n probleem daar. Want julle is nou so ver uit mekaar uit en die gap is die probleem. Hierdie van hier tot hier is die probleem. Die gap. Julle is te ver uit mekaar uit. En daai gap moet kleiner word. Die gap is jou probleem. Okay? So as jy vandag nie uitloop is, dan weet jy die gap is ons probleem. Né? Ons moet by 'n plek kom waar hierdie, en dis hoekom moet jy daai goed doodmaak. Jy moet hulle weerstaan, en jy moet hulle uit 'n plek uitkry, en jy moet verstaan dat God het hierdie heining om die huwelik gesit, om jou te beskerm van die wilde diere. Hy wil nie jou van vat nie. Waar man se kop gaan sy mind follow. En ek dank die Here dat in die tyd wat ek so in die pornografie in was, dat God nie toegelaat het dat daar 'n vrou op my pad gekom het nie. Want al wat jy kort terwyl jy in daai goed is dat daar 'n vrou kom en vir jou sê, hallo, jy is awesome, wil jy saam met my 'n bietjie uitgaan of wat ook al. Dis al wat jy kort as jy kort. Want jou kop is al klaar aan die ander kant van die draad. Die body gaan net follow. Dis hoekom die Bybel sê, wanneer jy met 'n vrou in jou hart begeer, het jy al klaar met oorspel gepleeg. Dis die hart wat die probleem is. Jy laat nie goed in jou hart toe, jou liggaam gaan volg. Verstaan? Dis hoekom moet jy guard. En jy moet elke keer repent as jy in die versoeking kom. Sorry, nou kook ek 'n bietjie. Maar as jy in die versoeking kom, en as versoeking kom, jy kan net jou Google masjien oopmaak, dan is daar 'n versoeking. Jy kan net jou Facebook oopmaak. Ek het baie mense al ge-unfriend of ge-unfollow of wat ook al. Wat ek sien hulle skewe goed wat hulle opsit, nie lekker goed wat hulle opsit nie. Blok op, of wat ook al. Jy moet jou hart skoon hou. Jy moet fight vir hierdie, want dit gaan nie outomaties, dis die breekpad, onthou jy wat ek julle sê. Dis maklik om hierdie te doen. En curiosity kill the cat, wat ek oor die jare geleer het. En dink ek nou hoe dit nou hier beland waar ek nou is. Dan sê die Here vir my, dit het begin met nuuskierigheid. Né? Toe klik jy, en toe sê jy in. En nou, waar sit jy nou? Dan moet jy 'n pen op my voel soos 'n barre. Hallo, is iemand reël nie? En nou moet jy teruggaan en dit gaan fix. Dan sê die Here, vang hom daarso, jy moet hom daar vang. Dink aan Mickey Mouse. Jy kan geen keer kyk, maar as jy weer kyk, dan het ons moeilikheid. Jy kan nie keer dat iets oor jou kop vlieg, maar jy gaan keer dat dit nes maak in jou kop.
Jy kan sien, hier's 'n flasher, vinnig verby, né? Jy moet daai vingertjie van jou trek, né? Maar as jy gaan hang en jy sê klik, dan het jy gevat. En Google sê ons relatief, jy soek iets relatief van hierdie, hierdie, klik, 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 klik. En jy sê, verstaan jy? Pas op, guard your heart, above all things, for out of your heart the issues of life flows. Dis waar jou keuses gemaak word. Control center. Moenie dat die duivel daar inkom nie. Want hy wil jou huwelik verwoes. Hy vertel jou nie nou nie, maar sy plan is om jou huwelik te steel. Guard your heart. Hy het ook al weet te veel met die man se praat. Die vrou is dalk die man se timmer as hy uitkom. Nee, hy het jou getek. Ek het jou getek. Ja. Nee, mind your own business. Dis wat ek die vrouens wil sê. Jou man is ten minste hier. As jy 'n man hier is, hy is ten minste hier so. Weet jy hoe min mans is hier so? Dis gewoonlik die vrouens wat raad soek, wat antwoorde wil hê. Die mans kom nie soms so nie. As jou man hier so is, het jy 'n Jew, wat ek vir dit sê. Iemand wat bereid is om te leer en te sê, maar ek kan beter. Is daar iets fout, kan ons dit fix. Ek het nie gearriveer nie. Ek is 'n work in progress. Dis okay. Ek is reg om geleer te word. Want ek wil jou beter lief hê. En ek wil beter resultate in ons huwelik hê. So, wees asseblief dankbaar daarvoor. Moenie die man gaan nou nog kastei oor jy net iets gehoor het vandag wat hy doen nie. Hoor jy Alisha? As Reka die wel kon wees, sal hy gewees. Maar nou moet hy werk. Okay. So ja, kom ons stop dit hierso. Kom ons bid gesond. Vader, hierdie woord wat ons vandag gehoor het, bid ek dat dit in ons harte vasgemaak sal word. Dat ons sal weet, en nie net vir ons nie, maar vir die wat in ons lewe kom, wat ons moet leer, wat ons moet help, bid ek dat hierdie vas sal word, dat ons ander mense daarmee bedien, en dat ons ander mense sal kan help daarmee, dat ons beter resultate in ons huwelik sal kry. U is ons helper, U is ons geneesheer, daar is nie 'n ander plek waar ons wil gaan, vir hulp nie. Ons kort U krag, ons kort U liefde in ons hart, ons maak onsself los van hierdie dinge, help ons om deur 'n proses te gaan, reinig ons, maak ons skoon, was ons, en maak ons soos U ons wil hê, en gaan voor almal uit hierdie week, bid ek Vader, en wys vir ons hierdie goeders, help ons om die met praktiese toetse ook te pas, nie net te weet en wat te doen, wat ons weet, want so weet ons huis op die rots bou, en Jesus se naam met ons, amen, daar sê julle, lekker dag verder.